Kaitjes, goeienaand, good evening. Verder weet ik niet wat verder te zeggen, maar ook in elk geval mensen. Ik is Jalde Charles van die Pero. En ik is een member van die Kogelkoa, maar eindelijk nou samen met een langvrij kraam. Ik is een member daar. En hier zit ik nou met die schrijver hier. En die schrijver wat hier zit, is iets wat ik niet zo vinnig gedownload. Iemand heeft nou hier bericht opgezet van ons mensen, van ik ben tot de deze gaan. Hij doet een beetje, ja, ik denk van uitzoeken. Want elke keer wordt hij nou een beetje uitgebreid koning, hoe ons mensen, ons voorouders destijds oude pauwen was verstaan in dat die Duitsers ingekomen en Bartolomeus zijn mensen, in Vasco da Gama zijn mensen, hier van die 1400's uit die uitstaf het gekomen en dat ons plek geoorvat. Verstaan? Hij zei, hij uitgebreid dat hij gezegd het, dat die plek, hij nog die punten genoemd van hoe die kaap, waar die Bartolomeus, die mensen gekregen het. En als je moeilijk kijkt, is nou daar wat die waterfront was, hij was gedeeltelijk, hij was aan een vieren geweest, in die kaap zelf, waar we beraden aan hij gegeven aan die kasteels, hij het weer uitgebreid dat en ik ga een beetje lang praten nou. En toen heeft hij nou gezegd wat nou alles afplaatsen van het en toen die mensen komen met ons mensen kom krijgen en hulle het alles sê hier in die skrywe sê hulle die mense wat die was, die plek so gebeweeg, daar was alles gewees, vrugte, groente, vee, vis, vars water, alles was daar gewees. En toe het die mense gekom en hulle agterna die kinders ontvoer wat daar was, die wat en tot kindertjies ontvoer, maar hulle was ingewag voor op die skip aangeklim, ook nie so langs, ek het dit al herhaal, maar ek noem maar net nou weer vir julle. En so het hulle nog verder gaan, maar wat ek hier wil sê, hier praat hulle spesifiek, ek dink hulle sê, ek dink, ek sê seker, maar ook ek wil nog aan goed raak, wat nou nie ten sprake sê, maar ook hulle praat van Mosselbaai, daar was hulle mos ook aangedoen, waar die as hulle mos hy kruis opgesit, verstaan, in Mosselbaai, en ek weet nie wie kruis nog verstaan nie, maar dit was alles wat daar gehepen het, en toe het hulle mos nou, daar vanaf het hulle mos nou, anders het gedink die kaap as plat, hulle gaan afval, en toe het hulle mos omgedraai, van die skip het nie verder kom nie, maar toe Jamba Ribik van 1652 kom, toe hulle mos nog gekom het, toe ons kom bly, ons vat, en toe vat hulle nou sommer. Nou die het daar gebeur in die tyd van, die so praat, hulle, ek het hier iemand wat die ding nagevolg het, en is nog een interessante story die, wat die gepraat het, maar hulle praat die van Dr. Bala Boesak, hij is Dr. Boesak, Jan Boesak zijn broer wat hij praat, hij het ook die story oké, die is ook maar van die auteurs kan ik zeggen, van die geschreven, maar die zit nagevolgd door die persoon, maar alle tijd dit was hij genoemd, het alle die mensen aangezien als koi, en dan achterna streepie, san. Hij was niet deze type namen geweest wat hij dit gebruikt het. Maar hulle sê, hij praat van die kinders wat ontvoer was en al die oorlog wat uitgebreek het. Hulle sê, die mensen was bloeddorstig geweest. Die mensen die gekomen was bloeddorstige mensen. En het is interessant om die schrijver te hebben. En die schrijver zijn naam sê, hy sê, the cultural heritage of South African Khoisan. The cultural heritage of South African Khoisan. Je kan het naslaan onder op Google en je gaan al die bewijsstukken daar krijgen. Dat is goed wat ons niet gekregen op school. Dat is goed wat weggewees van ons. Wat zie je daar? It takes a village to the rise of a child. When the elephants fight, it's the grass that suffer. African proverb. Als die olifant beklim, is die gras wat suffer omrede die gras wordt platgetrapt. En dit is
wat net hier soos gesê word vir mense. Interessant, dis 'n taamlike dik dokument die. Die dokument het omtrent, dis maar een uittreksel van die hele dokument, dis omtrent 20 bladsye. Dis 20 bladsye en is nog interessant, maar as ek sê, ek het nou afgehaal en ek het besig om my gou bietjie te gaan, maar hulle praat baie dinge hier so in die artikel. En mense, dit is waar ons mense se wortels lê. Hulle praat die say van Eastern Cape under the leadership of Captain Stearman as Captain Klaas Stearman 1799 tot 1803. Daar is ook 'n opskrif waar jy kan naslaan according to die dinge. Hulle praat van die Koranaya kwa. Ja, die Koranaya kwa ja, en agile die beskrywing volgens hy snaakse letters. Hoe dat sê warriors. Okay. In elk geval, die is interessant, man. As het interessant is voor de lezer, ik had niet nog tijd om hierin nog weer te lezen, want het is een lang story. Maar destijds was die Kaap nog bekend als Tablebay. En die was nog bekend als Tablebay. En alles zei dat waar ik kom, en dan moest die mensen zijn plek afgevat. En die plek afgevat, had die 4 gevat, had het niet gevat en gemaakt, zoals alle goed doen. En als je niet samenwerkt, was je nekkie, was je tannet getrekt, want die was van kant gemaakt. Want dan komt, alles gekomen als die Jersers, die koloniërs nie. Dat is die story in gekomen, en alles voor ons komt. Ja, alles wordt gevat, wat niet in alle geboren het. Ons mensen moet een slag wakker skrik een slag wakker en keer terug naar jouw roots toe. Want jouw roots is baie belangrijk. Hulle sê jy moet nooit vergiet waarvan jy kom nie. Ja, ek wil mense, ek kan nog heel aan meer gesels, maar ek gaan nou daar stop en dan gaan ek maar verder, gaan ek maar weer op 'n ander tyd maar weer die aanhangsels, maar ek sal die dokument, sal ek sorg dat my tribe het kry, die tribe, my council, waar ek ook al ek behoort, ek sal sorg dat die dokument kry, as dit nog nie te lees kom. Is interessant mense wat hier staan. Ek het nog baie ander dokumente, dan kom die goed wat soos weghou in daai jare. En ons mense het my aanvaar, wat ek in ek het vir het, maar nie dat die gekry nie. En nou het ons toegang om al die resources, het ons toegang voor. In die rede, hoe kom ek nou mee so hoe kom ek net die krane opgesit het, en die kopstuk is omdat ek wil net gee om julle te gesels, om net die gevoel uit te beeld, verstaan, dit waarvan ek praat, sien. Dit waarvan ek praat, die gevoel uit te beeld, sodat julle ook die gevoel kan kry, dit wat julle hoor dat ek praat. En so ek gesê het, voel vry om te kom en te vra, om meer uit te vind aangaande die pad wat ons nasie gestap het. Sodat ons ook kan ons nasate of nakomeling kan inlig aangaande die dinge. Ek kan nog onthou, was destijds was daar 'n vriend van my, en hy het vir my vertel van die kooi. Ek het die historie geken, maar dit was nie by my so belangrik gewees, en ek en my ander vriend het vir hom afgemaak, staan. Ons afgemaak, amper die praat met jou nek. Maar na maand van tyd, toe het het by my gekom, en ek het gesien wat hy eintlik gebedoel het, en wat die punt was. En vandag het ek eintlik, is ook baie dinge aan hom te danken, dat ek vandag hier kan sit, en julle kan praat oor ons mense. Nee, ons mense. Ons maak nie blanke swak, of die ander, ons maak nie swak, ja. En volgens my, is hulle steeds Suid-Afrikaners. Hulle is steeds, omdat ek praat spesifiek van hulle wat die gebore is, stel die Indians en so aan, hulle is die gebore, hulle het ook reg, verstaan, om as Suid-Afrikaners genoem te word, maar die eerste nasie is ons, wat ek hier nasate is, van die Khoi en die San. Ons sal nou nog Khoi en San genoem gewees het, as het nie gewees het, dat die wit mense, jammer om het te sê mense, ek het nog nie 'n probleem met julle nie, maar as het nie wat daai was nie,
en die kolonialiste was nie vir hulle gewees om ons identiteit te verander na kleerling toe nie, sal ons idee vandag nog steeds gewees het, Khoisan of whatever ook al gewees het. Maar toe het hulle gekom en ons ingedeel in groepe, wat jy by die kant van die rivier, en wat jy by die kant van die rivier, en wat jy kan dit sê, en wat jy kan dit doen. En ongelukkig het dit nog gemaakt dat ons mense begin wakker skrik het. Want, soos ek ook weer kan sê, die swart mense, nee, het al vir ons gesê, ons het die kultuur. En na 20 dit ons mense moes begin wijs raak en het van nee man, die kultuur wat julle is een oos kultuur wat julle eindelijk oorspoeg. So die wat die swart mense verspoeg, is oos kultuur. En as jy nou moet teruggaan, en jy kyk op die wapen, as jy kyk na die parlement, as die parlement sitting, of wat ook in die parlement is, kyk jy op die wapen, wat altyd voor die podium, daar wat die ene praat, nou, wat hy sê, die president, of wie, as daar so een wapen, ne, in die wapen in die middel staan 2 mannetjies, met een spies of wat ook al. Mense, dit is die swart mense nie. Dat is die kooi en die san wat uitgebeeld word, dit is oos wat uitgebeeld word, maar by van ons is te dom, of is wil het nie, ek sê dom nie, maar by van ons is te trots, om te ervaar, of te erken, dat ons die mense is, waar uit die land, en ek sê die saad, en uitgestam is. So, in elke van mense, lekker aanveren vir julle, en ons gaan nog so maar lang praat, so maar baie mekaar gesels, lekker aanveren vir julle,